Paulus skryf 'n brief aan die gemeente in Efese, maar ek glo die Here praat met elkeen van ons in hierdie brief. Asof die Here 'n brief aan jou persoonlik skryf. Efesiërs 1 vers 1. Paulus, 'n apostel van Jesus Christus deur die wil van God, aan al die heiliges wat in Efese is en die gelowiges in Christus Jesus. Met wie praat die Here hier? Hy praat in die eerste plek met die heiliges in Efese, maar dan al die gelowiges wat in Christus Jesus is. Met ander woorde, hy praat nie met sommer enige groep mense of iemand nie, hy praat met sy kinders, hy praat met jou. En hoor dit wat sê die Here vir jou. Vers 3, geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Nou hierdie woorde geseën of seëninge is die Griekse woord eulogia, wat dui op wonderlike, uitstaande, positiewe, goeie woorde gespreek of geproklameer deur die Here self. Eulogia dui op alles wat goed en wonderlik is en sluit niks in wat negatief is nie. Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Hierdie woordjie geestelike seëninge is die Griekse woord pneumatikos, wat dui op lewe, dit dui op krag, lewenskrag, energie, dinamika en mag. Pneumatikos, geestelike, dui in hierdie konteks op die krag van God, wat die heelal en alle lewende dinge geskep het, en dis waarmee hy ons seën. En dan vers 4, soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek vir hom in liefde te wees. Hierdie woord uitverkies is die Griekse woord eklegomai, wat letterlik dui op die volgende. Hy, die Here ons God het gesê, kom uit, sê ek vir jou my kind. Nou hierdie woordjie eklegomai is eintlik 'n militêre uitdrukking wat dui op spesiale soldate geselekteer en opgelei vir 'n spesifieke sending. En om hierdie sending uit te voer, word hulle spesiaal toegerus en versorg. Hulle word nie soos gewone soldate behandel nie. Is die Here nie goed vir ons nie? Die volgende in vers 4 dui daarop, soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Die woord heilig is hagios in Grieks, wat dui op jou karakter. Met ander woorde, jou karakter om anders te wees. Die Here wil hê jy moet anders wees as die wêreld om jou. Hierdie eklego kom uit, ek sê vir jou, het nie plaasgevind toe die Here jou hier op aarde na geboorte gesien het nie. Soos hy ons in hom uitverkies het, voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek vir hom in liefde te wees. Hierdie grondlegging in Griek is katabole, wat dui op iets wat voor die skepping van iets anders plaasgevind het. Met ander woorde, die Here het ons alreeds geroep en aangestel, lank voor die skepping van die aarde. Hy weet van jou. Miljoene jare gelede het hy alreeds van jou geweet. Lank voor hy die aarde tot stand geroep het hy jou gesien en jou met woorde en krag geroep om anders te wees, om spesiaal te wees. Jy is nie toevallige verleentheid vir God nie. Miljoene jare gelede het hy jou gesien en geken, en hy het jou naam geroep en vir jou gesê, kom uit my kind, sê ek vir jou. Nou direk vertaal uit Grieks kan Efesiërs 1 vers 4 soos volg lees. Toe die Here God jou gesien het, het hy geroep en gesê, kom uit, sê ek vir jou. Daardie oomblik het hy jou van die res van die mense op aarde uitgesonder en jou aangestel in sy diens. Dink daaraan, die Here het dit gedoen lank voor hy die aarde tot stand geroep het. Mag hierdie oordenking jou opnuut laat besef, jy is spesiaal vir die Here. As hy na jou kyk, sien hy 'n reus in die geesteswêreld. Jeremia 1 vers 4 en 5. Die woord van die Here het dan tot my gekom en gesê, voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. En voordat jy in die liggaam voortgekom het,
het ek jou geheilig, ek het jou anders gemaak. Here, dankie daarvoor. Dankie dat ons spesiaal is vir U. Amen.